Baie baie welkom julle almal. Welkom, welkom, welkom. Ek sien ons het 'n lekker groot groep mense vanaand en ek wil net seker maak is my klank reg? Ja, my klank is reg. Ek sien julle kan my hoor. Jo, ons gaan 'n baie interessante aand hê vanaand. Dollars vir jou Desember bonus. Dis waaroor ons vanaand gaan gesels. Nou ek weet nie van julle nie. Wie van julle wat almal ingeskakel is vanaand ontvang wel 'n Desember bonus? Want daar's baie maatskappye wat dit nie meer betaal nie en vanaand gaan ons vir jou wys hoe om jou eie Desember bonus te maak. Nou, my naam is Renet Whelan. Ons bly in Tzaneen in Limpopo provinsie, ek en Fransjo en die kinders. En ek het laas jaar in September maand het ek begin met die Legacy Builder program. So ek's nou net so oor 'n jaar met hierdie program besig en julle, dit het ons familie se lewens radikaal verander, soos in radikaal. Dis amazing, dis maklik, dis eenvoudig en dit vat jou 2 ure 'n dag en jy leer stap vir stap om 'n wonderlike program te volg. Nou, kom ons gesels gou-gou oor wat gebeur in Suid-Afrika op die oomblik. Nou, soos julle weet, hierdie is die Legacy Builder program en ons is sterk op pad Kersfees toe. Nou, vir my laas jaar Kersfees was ek in 'n redelike tight spot, want dit finansies het nie so, ons het 'n bietjie 'n finansiële tekort gehad in ons huis, ek en François. Ons het hard gewerk, maar maandeindes was net altyd tight vir ons gewees. So Kersfees is nie 'n lekker tyd as jy op 'n verskriklike tight budget is nie, want jy wil jou gesin, jou familie bederf en jy kan nie. Nou ek weet nie wie van julle weet hoe dit voel. Is daar van julle hier wat weet hoe dit voel? Dit is 'n absolute aaklige gevoel. Net gou my settings verander. Daar sy. Okay. En dis die posisie waarin baie van ons is deesdae, nê? Nee? En 'n mens wil so graag die beste gee vir jou gesin. Nou, bou 'n gesonde familie. Dis so belangrik, 'n gelukkige, gesonde familie. Wat het jy nodig om dit reg te kry? Eerstens geloof in ons hemelse Vader. Want hy is die Alfa, hy is die Omega en hy is die een wat ons bymekaar hou en hy is die een wat ons harte vol hartseer, ag vol hartseer, vol vreugde sit en die hartseer wegvat. En Kersfees is veronderstel om oor hom te gaan. Is dit nie so nie? Ons vier Jesus se geboorte in daai tyd en is eintlik veronderstel om 'n vreugdevolle tyd te wees. Ons het kwaliteit tyd nodig saam met ons gesinne en ons het finansies nodig om dit alles reg te kry. En dis hoekom ons vanaand hier is om te gesels oor finansies. Genoeg finansies om vir jou 'n gesonde, sterk familie te bou. Maar weet julle wat, voordat ons 'n tree verder gaan, kom ons open gou met gebed. Want in ons Legacy Builder program in ons groep, weet ons dat dis Vader wat vir ons die finansiële deurbraak gee, want hy is die finansiële deurbraak. Dis nie 'n besigheid of 'n program of 'n geleentheid nie. Ja, hierdie is 'n wonderlike geleentheid, maar aan die einde van die dag is ons voorsiener, die bron van alles wat goed is, van ons liefde, van ons gesondheid, van ons genesing, van ons finansies, die bron van alles is ons hemelse Vader. So kom ons bid net gou-gou saam voor ons verder gaan. Ons sluit ons oë. Ons hemelse Vader, dankie vir die geleentheid om vanaand 'n bietjie saam te kuier, saam met Adolf en al die ander mense wat hier is, Vader. Vader, ons kom maak U deel van hierdie gesprek en ons kom vra, kom Heilige Gees, gee asseblief vir ons wysheid en insig vir elke een van ons wat hier is. Vanaand is hier dalk mense, Vader, wat in 'n hengse finansiële verknorsing is. Vader, U is die uitweg. En ons vra dat U vir ons sal help en vir ons sal wys, Vader, elkeen van ons uniek, wat ons moet doen om uit daai finansiële gemors uit te kom. Dankie vir wysheid, dankie vir insig. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Daar sê julle, dankie vir dit. So, ons wil 'n gesonde familie bou. Nou, hierdie is iets wat ek deesdae in elke een van ons webinars noem, want dit is angswekkend. 291.000 jobs verloor net in die eerste kwartaal van 2025 in Suid-Afrika. Mense is getrench, mense is afgedank, mense verloor hulle werke op 'n daaglikse basis en veral as jy bo 50 is, as jy geretrench word en jy verloor jou werk, is jy in redelike moeilikheid, want dit is moeilik om weer werk te kry. Maar daar's jong mense, 25-jariges wat ook geretrench word en daar's geleerde mense wat grade agter hulle name het wat sukkel om 'n inkomste te genereer. Dis taai tye. Wat maak jy as jy jou werk verloor? Ons het 'n hele klomp mense in ons groep tans wat almal hulle werk verloor het, almal in 'n tight spot is. En die unemployment rate, die werkloosheidssyfer in Suid-Afrika is blykbaar nou 31%. Raai wat? Dis geleerde mense ook, nê? Nee? Wat nie op hierdie stadium 'n werk kan kry nie. En wat maak jy? Wat maak jy? Julle, vanaand het ons vir julle die oplossing. Nou dit, soos julle weet, sit geweldige druk op families. Dit sit ons in ontsettende stres en wat gebeur? Die arme kinders bly agter, want ons raak moeilik, ons raak nikkerig en dan is daai atmosfeer in die huis en dit veroorsaak regtig moeilikheid. Baie baie mense tans wat hulle werk verloor het. Ons praat elke dag met hulle. Maar dan die volgende ding. As ons 'n salaris verdien, en dis die bootjie waarin ek was vir die laaste paar jaar van my lewe, ek verdien 'n salaris met 'n plafon, met 'n ceiling. En dan as ek nie genoeg het nie, wat maak ek? As ek nie al die rekeninge kan betaal nie, en dit was my en Franswa se probleem en dis hoekom ek begin het met die Legacy Builder program. Het 'n salaris verdien, maar hy's te klein. En ek moes iets doen. So salarisse bly dieselfde, lewenskoste gaan op. Dit bly verhoog, soos wat julle self weet. So ons het hierdie ongelooflike job stress. Ons moet produce, ons moet salarisse genereer, ons moet inkomste genereer, maar ons uitgawes word al hoe meer. En die meeste mense werk vir 8 tot 10 ure per dag vir 'n salaris van tussen 15 en 20 000 rand 'n maand. Maar ten spyte daarvan gaan ons lewenskoste die heeltyd op. En wat gebeur? Nou julle, ek kan 'n boek skryf hieroor. My salaris, so ek stalleer perde en vir die laaste paar jaar van my lewe het ek tussen 15 en 20 000 rand 'n maand verdien. So dit hang af hoeveel perde ek in het, maar die maksimum wat ek kan verdien is 20, want ek het net soveel stalle tot my beskikking gehad. So nou kon ek nie al die rekeninge betaal nie. Franswa, my man, werk klaar hard, maar ons is op 'n tight budget. En wat gebeur? Ons raak agter met rekeninge en jy raak naderhand so benoud. Wat gebeur met jou as jy 'n salaris verdien wat te min is? Jy kan nie jou familie met vakansie vat nie. Jy kan nie al die rekeninge betaal nie. Jou kredietkaart is dalk gemax. Jy raak agter met die skoolfonds, jy raak agter met 'n bakkie paaiement. What do you do? Hoe voel jy? Jy voel vasgevang? Jou motivering daal, jou frustrasie bou op, jou stres neem toe. Jy het 'n gebrek aan vryheid. Jy kan nie jou naweek geniet. Jy kan nie jou familie wegvat vir 'n naweek nie. As daar 'n verjaarsdag is, gaan ons nie 'n groot partytjie hou nie. Jou kreatiwiteit raak al hoe minder, nê? Nee? Jy verloor hoop. Been there, done that, got the T-shirt, en jy begin wens vir meer, maar naderhand begin jy te glo dat dit nie meer moontlik is nie, want jy glo dis die pad waarop ek is. Jy weet nie wat om te doen nie. Jy het nie 'n uitweg nie. So ek gaan vanaand vir jou hierdie vraag vra. Wat as jy 'n ekstra R30 000 per maand in dollar kan verdien? Wat as daai prentjie kan verander waarin jy is met 'n ekstra R30 000 'n maand wat jy kan verdien? Want kyk gou-gou wat gebeur nou. Die dollar staan op die oomblik, 1 dollar is op die oomblik R17.12, nê? Nee? So dollar is amazing. Hy's sterk. So om in dollar betaal te word gaan vir jou baie verder bring as ons Suid-Afrikaanse rand en ek gaan nou vir jou wys hoekom. So ek wil gou vir julle wys, ons het 'n klomp mense hier binne in ons groep en een van hulle is Gerna Rousseau, sy's 'n enkel mamma en sy het 30 500 binne 24 uur verdien nou hier in Desember. Sy skryf daar: "Ek het twee 900 dollar sales gehad binne 24 uur. Glad nie sien kom nie. Ek kan nie glo ek het my 9 tot 5 salaris reeds oorskry." Sy's 'n werkende mamma, sy werk van 8 tot 5. Hierdie is haar ekstra inkomste binne 24 uur. "Ek staan in awe, die Here is so goed vir my. Nog 'n ouma wie se lewe gaan verander. Dankie, Jesus." R30 000 in 24 uur, meer as haar paycheck. So Gerda is uitgesorteer vir die res van Desember. Sy gister met haar gepraat, sy sê: "Net ek smile, ek kan al klaar my Kersgeskenke gaan koop, my kop is deur vir die maand." Hoe doen jy dit? Met jou selfoon? Met jou selfoon. So imagine jy kan jou selfoon gebruik elke dag en met daai selfde selfoon wat jy in jou hand het, wat in jou broek se sak is, wat in jou handsak is, wat op jou kantoor of jou kantoorlesenaar lê, maar daai selfde selfoon kan jy 'n R30 000 ekstra verdien, want dit is presies wat Gerna gemaak het. En binne 24 ure het daai R30 000 vir haar ingekom. Nou hier is die goeie nuus. Jy het net twee kliënte nodig om R30 000 te verdien. As jy twee 900 dollar produkte verkoop, het jy 1800 dollar gemaak en dis R30 000 vir die maand. Net twee kliënte is al wat jy nodig het. En hier is nog goeie nuus. Jy gaan nie kliënte soek nie. Jy gaan niemand eers kontak nie. Jy gaan nie jou familie nader en sê, hoor julle moet nou iets by my koop nie. Jy gaan niemand kontak nie. Jy gaan nie sales of sale pitching doen nie of bemarking soos in die ou tradisionele manier doen nie. Glad nie. Jy gaan niemand kontak nie. Hier is die goeie nuus. Jy gaan leer om kliënte na jou toe aan te trek. Dit is 'n hele nuwe wêreld wat vir jou gaan oopmaak. So kliënte gaan na jou toe kom. Daar's meer as 20 miljoen Afrikaanssprekende mense reg oor die wêreld, nê? Nee? Nou die rede hoekom ek sê Afrikaanssprekend, kyk, daar's biljoene mense reg oor die wêreld tans op die internet in al die verskillende tale, maar die rede hoekom ek sê Afrikaans is omdat die meeste van ons in hierdie groep Afrikaanse bemarking doen. So, raai wat? Almal is op hulle selfone. Die hele wêreld is op hulle selfone. Gaan sit gou in 'n restaurant, gaan enige plek en kyk gou-gou, almal het hulle selfone wat hulle onmiddellik uitblik en hulle is die meeste van die tyd op hulle selfone. Nou dit is juis wat ons tot ons voordeel gebruik, want jy gaan gratis apps gebruik om R30 000 'n maand te maak en selfs baie meer, maar jy gaan dit met jou selfoon doen. So hier kry ons dit nou reg om van enige plek af, ek van die perdestalle af, die van ons wat in 'n kantoor sit van 8 tot 5, van vakansie af, van enige plek af, met ons selfone daai klasgeld te maak. Nou imagine jy sit op die strand. Hier's 'n mooi prentjie vir jou, right? Jy's op vakansie, jy sit op die strand en jy hoor gou-gou jou selfoon sê ping en jy haal gou-gou jou selfoon uit jou strandsak uit en jy check gou-gou, okay, wat gaan hier aan? Wie het nou vir my 'n boodskap gestuur? En want jou selfoon is jou kantoor en jou outomatiese stelsel werk vir jou 24/7, want jy gaan 'n stelsel kry wat jy op die internet gaan opstel wat jy van jou selfoon af kan sien en hy hardloop. Hy hou nie vakansie nie, hy slaap nie, hy hardloop 24/7, want dis die krag van die internet. Nou imagine 2 ure per dag opgebreek in sessies van 10 tot 20 minute, net daar waar jy is, net daar waar jy werk. Imagine dit. En wat as jy met 4 kliënte in jou besigheid 60 000 per maand kan verdien? Net 4 kliënte. 60 000. En onthou, dis nou ekstra, nê? Dis ekstra, want jy werk al klaar, so jy kry jou normale salaris en jy gaan aan daarmee, maar jy het net 2 ure nodig, opgebreek in 10 tot 20 minute sessies, om vir jou 'n ekstra R60 000 te maak en jy het net 4 kliënte nodig, wat jy nie gaan soek nie, hulle gaan na jou toe kom. Wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap gaan leer hoe om 'n 100 of 300 of 600 of 900 dollar te verdien met een transaksie en jy het geen ondervinding nodig nie. Zero ondervinding. Ek is 'n tech dummy, ek's 'n mamma wat perdestal leer. Ek weet nie, ek is nie baie rekenaarvaardig nie en ek is nie mal daaroor om op die internet of op sosiale media te gaan nie, maar ek het geld nodig gehad en ek het hierdie gebruik sonder enige ondervinding. En raai wat? Jy gaan nie vir 'n baas of 'n maatskappy werk nie. Daar's geen middelman nie. Hierdie gaan jou eie besigheid word. Jy gaan in beheer wees van jou finansies en ons gaan gou vir jou wys hoe. Jy kry 'n plan wat jy volg stap vir stap elke dag, want dit werk vir 57 000 mense reg oor die wêreld. Hulle het dit klaar getoets, hulle het dit klaar beproef, hulle maak al klaar geld. Ek is een van hulle en hier is 1100 op ons WhatsApp groep in Afrikaans wat dit ook doen, 6000 ander in Suid-Afrika. Klaar getoets, ons weet dit werk, ons maak klaar geld. So wat doen jy? Jy kry jou eie aanlyn winkel, jou eie online shop, jou eie besigheid. Niemand gaan jou betaal nie, niemand kan jou scam nie. Jy gaan jou eie webwerf opstel met jou eie outomatiese stelsel wat vir jou gaan hardloop 24/7 op die internet. En jy gaan produkte verkoop op die internet. Nie fisiese produkte nie, digitale produkte. Gaan nou vir jou wys hoe lyk hulle. Nou as jy net 3 900 dollar produkte vandag verkoop, net 3 van hulle, dan maak jy 2700 dollar. En onthou, 1 dollar is 17 rand. So jy maak 45 000 rand. Want jy het 'n high ticket item, jy het 'n digitale produk wat jy verkoop op die internet met 'n hoër price tag. En dit sit jou in 'n situasie waar jy meer geld kan verdien. So jou selfoon is jou kantoor. En as jy 3 produkte vandag verkoop terwyl jy daar op die strand sit met jou outomatiese stelsel wat vir jou werk, wat gebeur? Jy het 2700 dollar met 45 rand gemaak vir die dag, net daar waar jy is, en jou stelsel het 'n gedeelte van die werk vir jou gedoen. Hoe maklik en eenvoudig is dit? En julle, dis die krag van die digitale wêreld. Dis die krag van die internet. En dis hoekom al hoe meer mense nou hulle eie besighede begin aanlyn, want dis wat jy kan doen aanlyn. Dit verander jou hele wêreld radikaal. Want nou is jy vry, jy is jou eie baas. Jy kan werk waar en wanneer jy wil. Jy kan hierdie doen as 'n ekstra inkomste en jy het nie 'n uitgawe nie. Jy het geen uitgawe nie. Jy gaan hierdie stelsel gratis gebruik, mahala. Jy gaan ook apps gebruik om jou bemarking te doen wat gratis is, geen maandelikse uitgawe nie. Met ander woorde, as jy R45 000 maak vir die maand, vat jy al daai geld vir jouself. Want jy gaan 'n 100% profijt op dit maak en 'n 100% kry. Julle, hierdie is amazing. Dis absolutely amazing. Jy het geen risiko nie. So, dis wat ons doen terwyl ander mense, en hierdie is die ander mense, 'n hele maand lank werk vir 15 tot R20 000. Ons werk 'n maand lank vir 'n salaris van 15 tot 20 000 en dan kom ouens soos daai, soos ons nou, wat in een dag baie keer 3 produkte kan verkoop en R45 000 maak of dit vir die maand kan maak ekstra. So ek wil gou aan julle voorstel 'n kranige pappa, 'n legacy builder pappa, besigheidsman, en 'n familieman hier van Tzaneen af en sy naam is Adolf van Rooyen en hier is hy en sy pragtige vrou Jolene en ek gaan hom vra om net gou vir julle sy storie te kom vertel. Adolf, jy's hierso, ek sien vir jou. Ja, ek kan hoor. Ek kan jou duidelik hoor. Hoe gaan dit daar by julle vanaand? Lekker, lekker. Okay, ek is so bly jy kan hierso wees, want ek hou verskriklik baie van die manier waarop jy die Legacy Builder program verduidelik. Maar kan ek vir jou vra, vertel vir ons jou storie. Vertel vir ons hoe het hierdie gebeur, wat het gebeur, waar kom jy vandaan, wat doen jy, hoekom het jy die Legacy Builder program gekry? Okay, ek gaan dit kort hou. Ek gaan probeer om stil te sit ook. Ek gaan die lig check. Alright, my naam is Adolf. Yes, ek is 47 jaar oud. Ek was my hele lewe lank in 'n besigheid waar ek basically vir myself gewerk het. So ek het al video's hieroor gemaak. Ek het een neseier gehad. Dit was 'n baie goeie neseier geweest. En met COVID en met baie dinge is daai neseier eendag skielik net onder my gat uitgeruk en ek het hom verloor. En ek het in 'n situasie gekom waar 'n baljoen in my huis gekom het, my meubels gevat het, neergeskryf het en dit is baie embarrassing geweest. My voertuie gevat het, die hele toetie. So soos ek sê, ek is 47 jaar oud. Ek moes heeltemal oorbegin het. Nou ons almal weet, Renet het nou gepraat van Suid-Afrika waar ons sit in hierdie situasie. Vir al ons mans, as jy gelukkig is om werk te kry, dan word jy peanuts betaal. Die ouens gaan vir jou sê jy is overqualified en ek kla nie daaroor nie, maar ek was gelukkig genoeg om werk te kry. Maar ek het soveel skuld wat ek moes afbetaal en ek het maandeinde gesit en besluit, right, hierdie ouetjie betaal ek, hierdie ou mou die meeste. En ek was hier in daai situasie waar jy fisies vir 'n uur lank geld in jou rekening het nadat jy salaris gekry het waarvoor jy die hele maand gewerk het. En vir 'n uur lank het ek mense betaal en dan die res van die maand moes ek goed verkoop of ek moes plan maak of ek moes smous of iets doen om die pot aan die kook te hou, om vir jou kinders kos te gee, om skoolfonds te betaal. Maar op 'n dag raak jy net agter en agter en agter en dank Vader, hierdie program het op my pad gekom. Maar kom ek wees nou heel eerlik. Aan die begin was ek hy ou wat gesê het, luister jy, daar is nie 'n manier dat ek hierdie doen nie. Ek gaan nie my gesig wys op social media nie. En hierdie tipiese trotse Afrikaner, dit was ek gewees. Maar wat ek vir julle almal wil sê is moenie in daai situasie kom wat jy is wat jy dit moet doen nie. Dis waar ek was. Ek moes dit doen. En eers ek wou dit nie doen nie, ek moes dit doen. So genuinely moes. En vandag het ek my eie guis kop dat ek dit nie vroeër begin het nie. Want genuine, ek is amper skuldvry nou. Elke sent wat ek op Build Legacy maak, 30, 40 000 rand 'n maand, druk ek in skuld in en ek betaal skuld af. Ek het weer voertuie aangeskaf, slaap betaal. Ek het nog so 'n bietjie uitstaande rekeninge, maar ek is oor 2, 3 maande is ek skuldvry. Dan kan ek weer ernstig begin mission en operate. So ja, dis my storie. Dis amazing hierdie. So ek wil juist vir man sê, druk hy trots in die sak, kry die info en klap hom, baba, klap hom. Adolf, ek het 'n vraag vir jou gou. Yes. Jy het 'n redelike gewigtige werk, want jy's 'n warehouse manager, as ek dit nie mis het nie, nê? Ja. So jy het eintlik 'n redelike besige, verantwoordelike werk. Hoe kry jy dit reg om hierdie te doen saam met jou werk? Hoe juggle jy daai balle? Ek het eergister het ek met 'n ou gepraat. Toe vra hy myself vraag. Toe sê hy vir my, maar hierdie Legacy Builders, hoe kry jy die werk gedoen? Toe sê ek vir my, luister die tjom, hierdie is 'n werkie. Jy kan dit nie werk noem nie. Hierdie is hulle praat van 'n 2 ure werksdag. Ek dink ek doen dit in 'n uur. Want ek gaan kyk my video's. Ek maak 'n video sommer so uit die kop uit terwyl ek ry. As ek die perde gaan kos gee, as ek by die hoenders werk of whatever ek doen, dan maak ek 'n video. En WhatsApp hou jou so 'n bietjie besig as jy begin besig raak, maar dis alles amazing. Dis glad nie werk nie. Dis absoluut niks werk nie. En ek werk 19 ure 'n dag. O, so by the way, hierdie is tydelik, hoor, oor ek het 'n 2 jaar plan, dan doen ek hierdie permanent, want as my skuld klaar betaal is, is ek on the way Builders Legacy aftree. Ja. Dis super cool. Yes. Okay. Ja, dit is so. Okay, so jy doen dit. Dis hoekom dis soos die werk wat jy moet doen, kan jy opbreek in 10 minute hier, 15 minute daar, 20 minute daar. So jy doen dit tussendeur jou ander werk deur. Absoluut. Gaan kyk 'n bietjie. Jy het nou gesê van mense in restaurante. Gaan stop by 'n robot, hè, dan kyk jy om jou, almal is op hulle telefone. So jy gaan uit vir 'n smoke break. Jy 3, 4 minute dalk, jy gou antwoord. Jy kan 'n video maak, 'n video om vir my om te maak vat my so lank vir die video is. Ja, vir die ouens wat dit is, gaan 'n bietjie planning moet doen. Jy kan gaan sit gou 5 minute, jou planning doen, 'n video maak, hom post. So jy kan dit absoluut as jy 'n bietjie kwaai baas het, jy kan dit doen in jou lunchtyd, in tea breaks, op pad werk toe, whatever. Dit is genuine. It's doable en is so maklik. As jy net die training volg, dis belangrik. En jy volg hy stap vir stap plan. Dis jou kop well away. Jy's geset. Jy's geset for life eintlik, nê, nee? Want ook jy soos jy groei jou followers, jou besigheid gaan groei, jou databasis, jou kliënte databasis gaan groei en soos wat jy die pad stap, dan gaan dit eskaleer, nê? Nee? Natuurlik. Kyk, ek sê nou dag vir 'n ou, ou moet nie hierdie ding sien as 'n vinnige geldmaak besigheid nie. Hierdie is vir jou 'n long term. My persoonlike plan is ek wil maksimum nog 2 jaar werk. Dan gaan ek hierdie voltyds doen, definitief. Want dan gaan ek weet nie, dan gaan ek bykom by daily pay. Dan gaan ek my following gaan shop wees. Dan gaan ek daagliks geld maak. En ek meen, ek gaan dan 50 wees, ek gaan aftree. Dis 'n given. So dit is die goal. Ou moet dit sien as begin nou, doen dit ordentlik en bou vir jou presies wat hulle sê, 'n legacy. Ja. Adolf, ek het nog 'n vraag vir jou. Jy is op die groot $900 program, né? Nee? Yes. Hoe voel dit om een $900 sale te kry op 'n werksoggend, waar jy nou soos in die op hierdie by die werk staan en daar kom $900 deur? Vertel net vir ons, hoeveel rand is dit nou weer? By die stadium is dit so 15,500. Maar kom ek vertel hulle my tweede $900 sale. Ek het begin en ek was gelukkig genoeg om my eerste maand 'n $900 sale te maak, so ek het klaar skoon gebreek. Maar ek het my tweede $900 sale was op die 30ste. Ek kan nie man onthou wat se maand nie, maar dit was op die 30ste van 'n maand. Nou ek het nou gesê jy werk jou gat af heel maand, kry een paycheck. Ek het daai presies daai maand pay gekry. Ek het alles betaal en nou sit hy ou en begin dink, okay, jy moet nou deur die maand gaan. En daai selfde dag kom maar $900 sale in my rekening in en dit was soos glad nie verwag nie. Dit was uit die blou tyd, soos uit die hemel uitgeval. En daai tyd was die dollar sterker, man. Was 16,187 of something. Daai was amazing, want toe sit ek met R16,000 in my rekening, alles is betaal. Ek meen, let's go. Jy gaan 'n maand in met no stress, wel. Ja. Jy kan nou gaan skool vir ons betaal en jy kan nou al die karre maak, jy kan laat wy. Yes, absoluut. Ja. Adolf, en wat is jou inkomsteplan vir jouself? Wat wil jy graag bereik in 'n maand? Wat is jou doelwit? Ek is nou 8 maande in. Ek maak so 40, party maande 50, maar my doel is ek wil net $4,900 sales 'n maand maak. Nou $4,900 sales is 60,000 skoon wins in jou rekening. Ja. Nou, hoekom ek sê net $4,900 sales? Die 600s en die 300s en die 100s is my bonuses. Daai is my spaargeld, ek sit dit weg. Maar as ek daai $4,900 sales maak, R60,000, ek meen dit is seriously skuld afbetaal en doodmaak en soos ek sê, ek het nou in 8 maande is ek amper skuldvry. Ek het skuld gehad. Ek het 'n paar ouens bietjie saak geskuld en ek is die grysheid begin weg, man, ek kan weer lewe. Dis almal verskriklik om skuld te hê. Ek en François is ook daardeur. Want jy slapelose nagte wakker lê, jy weet jy kan nie hierdie mense betaal nie. Dis almal verskriklik om daardeur te gaan. Nee, is crap. Ja, maar as jy wat ek wil sê is, moenie net skuld vaskyk nie. Ja. Want ek praat elke dag met mense, né? Mense kyk in die skuld vas. Ja. Kyk verby die skuld. Kyk vir die oplossing. Ja. En hier is die oplossing. Ja, ek sit nie hier en vertel hulle moonshine and roses nie. Hierdie het vir my gewerk. Hierdie is die oplossing vir my gewees. So, as jy nie try nie, gaan jy nie weet nie. Ja, Adolf, veral omdat jy nie 'n uitgawe het vir hierdie nie. Daar's nie, as jy jou 60,000 gaan maak, het jy nie 'n uitgawe nie. Jy vat al daai geld vir jouself. Ja, wel, die uitgawe is 'n helse plus, want ek het my lewe lank, ek het nou nog 'n video daaroor gemaak, wat ek toe ek besigheid nog geran het, het ek 109 mense onder my gehad, ek dink 20 voertuie, bla bla bla. Jy het soveel stres en moeilikheid elke dag met ander mense se nonsens. So jy het dit ook glad nie meer nie. Ek meen, jy het nie uitgawes nie, maar jy het nie aanhou se stres op jou nie. Jy het nie 'n target nie, jy het nie 'n budget nie. Jy het jou eie target wat jy vir jouself stel, yes. Maar jy het nie meer 'n ou wat op jou rug lê vir sales figures en vir deadlines en nie. So absoluut, hierdie is die lekkerste besigheid wat daar kan wees, dink ek. Ja, want die geld wat inkom, daar's nie 'n middelman wat gaan 'n bedrag vat nie, is joune in jou eie bankrekening in en jy het nie 'n uitgawe nie. Jy kom eintlik in daai wat ek noem daai finansiële rus in, daai finansiële vrede wat jy nie meer oor geld hoef te worry elke dag nie. Ja, absoluut. Ek love it as die vrou het so sê, jy hoef nie meer seker te gaan met 'n calculator nie. Want ek as man het dit al gedoen. Ek het al so gestop voor die winkel en check jy gou jou, sien jy het 500 bokke, wat gaan jy nou koop? Wat gaan jy los? Jy hoor, en ek dink almal kan getuig daaroor. En baie min mense herken dit, maar hier is ouens wat Mercedes ry wat dit nog steeds doen. Ja, hulle gaan dit nie herken nie. Nee, ek gaan dit herken nie. Dis slim nonsens, man. Ja, ja, ja. Okay, Adolf, laaste vraag vir jou. Vir die persoon wat nou vanaand na hierdie webinar kyk en dink, o, oh, okay, en wat dalk voel, okay Adolf, jy kry dit nou reg, al die ander mense kry dit reg, maar sal ek dit reg kry, nê? Gee vir daai persoon gou 'n stukkie raad, net so 'n stukkie raad van Adolf af. Ek gaan myself beskryf. Ek is 'n ou wat, ek kan nie stil sit nie. Ek kon nie 'n woord op skool leer nie. Ek was 'n tegniese ou. Ek het, ek sê, wat, ek kan vir jou luister vir 5 sekondes, dan val ek uit die bus uit. En ek het daai twyfel gehad van ek sal dit nie kan doen nie, want ek het nie die tech skills nie, ek het nie die, ek het geen belangstelling daarin gehad in die eerste plek nie. Maar kom ek sê julle so, né, daai training is genuine stap vir stap en as dit 'n ou soos ek kon kry om 'n sukses te maak hiervan, kan enige ou dit doen. Ek wil spesifiek vir die man sê, hou op om te worry wat die mense dink daar in die dorp. Hou op om, dink bietjie aan jouself en glo bietjie in jouself. Dis al wat jy moet doen. Glo in jouself, volg die program en jy sal 'n sukses maak. Ek wil jou amper garandeer. Ek sal amper vir jou sê, as jy dit nie vir jou werk nie, dan kyk jou geld vir jou terug. Whatever, maar genuine. Ek was, dink ek, een van die grootste critics gewees en hier sit ek nou 8 maande later en dit werk. Ah, dankie, Adolf. Baie baie dankie, Adolf. Jy's 'n inspirasie vir my ook, hoor jy? Dankie. Ja, lekker. En ja, gaan check bietjie die video's, like en follow daar. Dan gaan ons weer. Okay, ons sal. Dankie, man. Dankie, Adolf. Cheerio. Och, julle, hoe super cool is dit? Lekker om te hoor van 'n man se oogpunt af oor die Legacy Builder program. Nou ons is 1100 mense wat ons eie aanlyn besighede klaar opgestel het en ons noem onsself die Afrikaanse span. Want onthou, die res van die wêreld is nou Engels en ons is die Afrikaanse groepie. Wat wil ons hê? Meer vryheid, jou eie baas, meer tyd saam met ons families, meer geld, dollars, kwaliteit lewe, minder skuld en net 2 ure per dag. Nou ons het elke maandag aand 7 uur het ons 'n opleidingssessie. Ons het elke donderdag aand 7 uur het ons so 'n klas soos hierdie vir nuwe mense wat nog belangstel, wat 'n bekendstelling is. En ons is 'n digitale familie wat saam bou en jy kan saam met ons kom bou. Kom join vir Adolf en al die ander hier saam met ons. So ons bemark 4 produkte. 'n $100 is R1700 in een dag wat jy maak met 'n 100% profijt. Ons bemark 'n $300, dis 'n R5200 in een dag. 'n $600, dis R1000 in een dag. En 'n $900 wat Adolf nou net van gepraat het, dis 'n R15.500 in een dag, hang af waar die rand dollar is op daai dag. So dis jou eie aanlyn winkel. Dis jou eie besigheid. Jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Daar's nie 'n middelman nie, jy gaan nie wag nie. Dis hoekom Adolf sê jy wag nie meer vir 'n maandeinde salaris nie. As jy op 'n maandag, 'n Sondag, 'n Saterdag 'n sale het, is daai geld dadelik in jou eie rekening. Jy wag nie vir daai geld nie. So nou het jy op 'n weeklikse basis kontantvloei, nie net op maandeinde nie. Julle, dit is vandag die 11de Desember. Ek het klaar meer as genoeg geld gemaak om my 31 Desember al my uitgawes te cover en 'n bietjie ekstra skuld te betaal. So alles wat ek van nou af maak, vloei oor na Januarie toe en ek, eerlikwaar, in my lewe was ek nog nie op so 'n plek nie. Dis die meeste geld wat ek gemaak het in die laaste paar maande in my hele lewe op die ouderdom van 51 en ek betaal myself. So ons volg 'n program wat werk. Nou Charlene Murray is een van die dames in ons span. Sy splinter nuut en sy skryf die eerste 100% profijt sale. Dankie, Abba Vader, ek het vandag my eerste sale gemaak terwyl ek wasgoed was, kos maak en my honde bad. 'n 100% profijt in my sak nadat ek 2 weke terug by die A-span aangesluit het. Ek het nie woorde nie, die trane loop net. Nog 'n familie wie se lewe heeltemal gaan verander. Dankie, Jesus. Jy's op jou senuwees aan die begin tot jy daai eerste sale gemaak het soos Charlene Murray en dan sien jy, okay, ek is daar. En dan weet jy, jy kan dit doen. Anina van Wyngaard is 'n mamma wat werk. Sy is in die transportbesigheid met trokke. So sy werk verskriklik hard. Maar sy skryf hier: by my werk en hier kom $900 in onverwags. Ek sit nog in werk en sukkel om al my trekke uit te kry en dink nie eens aan sales nie. En hier kom 'n $900 betaling deur my PayPal wat ek glad nie verwag het nie. Prys die Here en ek wil net weer sê God is goed en hy is getrou. Ek loof en prys hom elke dag. Dankie, Abba, vir alles. Terwyl sy by die werk sit. So dis 'n 15.500 wat ingekom het vir 'n ekstra. Alana Sykes is 'n enkel mamma in die Kaap. $900 op 'n Saterdagmiddag, 1300 vir Desember sover. So verskriklik opgewonde van my buurvrou wat vandag begin het. Sy en Luther gaan hardloop elke naweek en sy is ook sy peetma. So Marika Ellis, 35.000 in die eerste week van Desember. Dankie, liewe Jesus, vir al die mammas en selfs 'n ouma wie ek die week kon help om hulle te wys wat moontlik is vir ons as totale beginners wie aanlyn gaan soek het na wettige, risikovrye ekstra inkomste sodat ons weer asem kan haal, geduldig wees met ons kinders en koskaste teenwoordig kan wees in ons gesinne se lewe verander. Nou Marike het gewerk vir 'n piepklein salaris. Sy het haar werk bedank. Sy doen hierdie nou voltyds. En sy het 5 keer haar salaris gemaak in die eerste week van Desember en hierdie doen sy nou al vir 'n paar maande lank voltyds. So, hoe amazing is dit, julle? Jy het geen tegniese vaardigheid nodig nie. Moet asseblief nie worry nie. Jy hoef regtig niks te weet nie, want die program gaan vir jou alles leer wat jy nodig het. Hoekom is hierdie anderster? Jy hou 'n 100% profijt met Master Resale Rights. Jy jaag nie kliënte, vriende of familie nie. Jy gaan niemand kontak nie, dis 'n introvert se droom. Jy het geen tegniese vaardigheid nodig nie. Jy gaan 'n $100 tot $900 maak met een transaksie in een dag. Jy gaan stap vir stap 'n blueprint plan wat jou help om binne net 2 ure elke dag 'n winsgewende aanlyn besigheid te begin, te laat groei en outomaties te laat werk. Jy gaan hierdie plan gaan jy volg. Dis 'n besigheidsplan wat werk. Jy kry jou eie klaargemaakte digitale winkel, klaar opgestel vir jou. Die slim mense het alles klaar gedoen. Jy hoef niks ekstra te doen nie. Jy koppel jou PayPal en jou bankrekening met jou website en wanneer 'n kliënt jou betaal, is daai 100% profijt in jou eie rekening. So jy het basies vir jou 'n klaar opgestelde besigheid en dis hoe jou website gaan lyk wat klaar vir jou gedoen is. Jy het payment gateways wat ingebou is in jou stelsel en jy koppel jou bankrekening met hierdie website. So hier het ek byvoorbeeld 'n PayPal transaksie. Nou jy gaan internasionaal ook bemark, al praat jy Afrikaans, onthou daar's Afrikaanse mense reg oor die wêreld. Nou hier het ek 'n $900 sale gehad uit Amerika uit. Dit het in my PayPal rekening inbetaal. PayPal het 'n 4% gevat, maar ek gee nie om nie, ek is nog steeds happy. Nou gaan ek op my FNB app en ek skuif daai dollars met die FNB app van my PayPal rekening af in my bankrekening toe en dit gaan binne 24 uur binne in my bankrekening verskyn in die vorm van Suid-Afrikaanse rande. So maklik soos dit. Ek is in beheer van my geld sake. Ek hoef niemand se toestemming te vra nie. Dis my eie besigheid. So kan jy sien dat hierdie nie 'n piramideskema is nie? Dis jou eie besigheid met master resale rights en 100% profijt. 'n Piramideskema is 'n maatskappy wat vir jou 10% of 30% kommissie gaan uitbetaal. En die boonste ou kry 'n groter persentasie. Dan moet jy nou mense werf en hierdie een kry 20% en daai een kry net 10% en daai ou kry 5%. Dit is nie wat hierdie is nie. Jy soos Takealot en jy verkoop jou eie produkte op jou eie online shop. Nou daar's 4 van hulle soos ek genoem het, die grootte, die 900, die 600, die 300 en die $100 program. En die sleutel hierso is master resale rights. Dit beteken jy het die reg om hierdie produk oor en oor te verkoop. En jy hou al die geld vir jouself. Jy kry 100% profijt op hierdie ene. So jou besigheid is klaar vir jou opgestel. Jy het nie ondervinding nodig nie. Jou outomatiese stelsel is klaar gedoen. Nou jy gaan party van jou transaksies gaan met PayPal wees, party van jou transaksies gaan met EFT wees en party van jou transaksies, jy kan ook 'n debietkaart of 'n kredietkaartstelsel aktiveer op jou website. So kliënte kan kies hoe hulle jou wil betaal, met 'n debietkredietkaart, met PayPal of met EFT. In die geval van EFT is daai geld onmiddellik in jou rekening. Nou Namibië, ons het 'n klomp bemarkers hier in ons klaskamer wat van Namibië afkom. En PayPal werk nie by hulle nie. So hulle transaksies kom als in met EFT. Maklik. Maar die voordeel is daai geld is onmiddellik in hulle eie bankrekening en jy gaan net jou bankrekening koppel met jou website. So dis 'n klaar opgestelde besigheid wat jy verkoop. Nou jou kliënte gaan vaardigheid aanleer hier binne-in. Hulle gaan ander besigheid kan promote hiermee. Hulle gaan nuwe besigheid kan skep hier uit en hulle gaan hierdie produk kan herverkoop. Jy leer ook in hierdie program om ekstra inkomste strome vir jou te self te skep. Onthou julle, Adolf het nou gesê hy het al sy eiers in een mandjie gehad. En dis juist die punt. As jy meer as een inkomste stroom het, as daar van hulle onder risiko is of jy verloor dalk van daai inkomste strome en jy het verskeie inkomste strome, is jy veilig. Want as die een inkomste nie meer inkom nie, dan gaan die ander ene inkom. Nou met hierdie program gaan jy selfs leer om vir jou meer as een inkomste stroom te skep. Dis 'n vaardigheid wat jy gaan aanleer in die opleiding wat jy gaan kry. So, julle, dis fun om hierdie te doen. Dis lekker, dis maklik, jy maak 'n deel van jou dag. Hoor wat sê Adolf, hy's in die warehouse, hy's by die werk, hy pas dit in tea time, lunchtime tussendeur. So, dis so maklik en eenvoudig en jy gaan dit geniet. Ek sê nou die dag vir een van die ander bemarkers, I love my job. I love it. Ek stalleer perde, ek's mal daaroor om dit te doen, maar hulle hou my nie die hele dag besig nie. Hulle hou my in die oggend vir 'n tyd besig en hou hulle my weer in die middag vir 'n tyd besig. Intussenin kan ek hierdie doen en dis lekker om dit te doen. Jy geniet jouself gate uit. So hoe awesome is dit om iets te kry wat lekker is en jy maak daai klas van geld. Nou kom ons kyk gou-gou wat is ingesluit in jou klaar opgestelde besigheid. Die eerste komponent wat jy kry is Jy kry 'n besigheidsplan wat ons noem die Blueprint Business Plan. En saam met daai blueprint kry jy 'n hele reeks e-learning lesse en in daai e-learning lesse gaan jy presies leer hoe om jou besigheid op te stel, bemarking te doen, kliënte na jou toe te trek. Alles is klaar vir jou gedoen. So en daar's niks wat kort is nie. Jy gaan presies leer. 'n Nuwe wêreld gaan vir jou oopmaak. Dan kry jy ook ingesluit jou website. Klaar opgestel. Dan kry jy ook jou automated system wat die back-end engine is wat gebaseer is op System.io wat jou website dryf. Klaar opgestel. Jy moet dit net plug in and play. Jy moet net basies jou payment gateways koppel met jou bankrekening en die website so bietjie personalize met jou eie foto in, maar jy kan daai self doen. Jy gaan dit leer in jou opleiding of ons kan vir jou 'n tegnikus kry hier in ons span wat jou gaan help om dit te doen. En daar's my favourite gedeelte. Jy kry lifelong community support. Nou ek is 'n tech dummy gewees en toe ek met hierdie begin het, een van my grootste bekommernisse is ek sien al die ander mense doen dit, maar my vraag aan myself is, sal ek dit kan doen? Sal ek dit regkry? Nou, die lekker deel is jy word deel van 'n digitale familie. Jy kan vir hulle vrae vra. As jy vashak en jy sukkel, ons het 'n aanlyn klaskamer. Jy gaan in daai klaskamer wees en as jy vashak, dan gaan skryf jy gou daar en jy sê, hoor julle, ek sukkel vandag met my PayPal rekening. Wat moet ek nou doen? Daar's op hierdie stadium 430 mense net in ons Afrikaanse klaskamer. Hulle gaan vir jou in Afrikaans. Die kanse is teen vanmiddag het 5 mense al klaar vir jou 'n oplossing gegee vir jou probleem. 5 mense. Dan het ons ook die wêreldwye klaskamer van Michelle O'Neil wat die stigter van die program is. Daar's 57 000 mense in. So jy het daai wêreldwye familie ook nog. Jy kan daar, as jy daar 'n vraag vra, is die kans goed dat 300 mense jou gaan antwoord teen 2 dae van daar af, verstaan? So jy het so baie ondersteuning. Jy kan nie misluk nie. Dis absoluut maklik en eenvoudig. Nou daar's ons vier produkte gou weer 'n keer. So my vraag aan jou is, wat as jy R60 000 'n maand wins kan maak? Geen uitgawes nie. Oor 12 maande sit jy met R720 000 se wins. En daai besigheid gaan jou R17 500 kos een keer. Jy gaan net een keer opstelkoste hê. En dan van daar af het jy nie weer 'n uitgawe nie en jy het R60 000 'n maand wat inkom en oor 'n jaar sit jy met 720 000. Nou in my geval, daar's 3 van ons binne in hierdie groep wat al 3 al oor R1 miljoen in inkomste gemaak het. Ek is een van hulle. So ek het in 13 maande het ek my eerste miljoen in inkomste gedoen. Ek is nou besig met my tweede miljoen. Nou as ek dit kan doen, tech dummy, plain Jane, Perretannie hier van Tzaneen af, dan moet jy dit kan doen. Verstaan wat ek bedoel? Jy moet dit kan regkry. En ek het nie, toe ek gebid het, het ek nie gebid vir R1 miljoen nie. Ek het net gebid vir Vader om my skuld te kan betaal. Dis al wat ek wou doen. En hier is ek nou na my hele journey, is ek nou op 'n plek wat ek nie gedink het ek sal wees nie. Dis amazing. So, hoe gaan jy kom by R60 000 'n maand? Jy gaan die Legacy Builder program kan gebruik om dit te doen. Wat is ingesluit in die Legacy Builder program? Vier inkomste strome. Want die program wat jy koop, alles onder hom is gratis ingesluit. So met die Legacy Builder het jy die 600, die 300 en die $100 program alles ingesluit. So dis die grootte, dis die favourite, dis die gunsteling ene wat Adolf ook nou het. Jy kry 228 e-learning lesse hier ingesluit. Julle, dis baie training. 228. Na al daai opleiding, glo my, jy gaan redelik goed raak in digitale bemarking. Dan kry jy tools vir aanlyn besigheidssukses. Jy kan jou eie produkte hier skep, jy kan jou eie brand create, jy gaan leer om dit te doen en jy gaan ook leer om ekstra inkomste strome te skep. En as jy net 4 van daai produkte verkoop in 'n maand se tyd, het jy R60 000 gemaak. Nou imagine as jy 8 verkoop. 8 van hulle. So R120 000. So raai wat het gebeur met my een maand hierdie jaar? Ek het 10 van hulle verkoop, julle, in een maand. Die hele maand was ek soos in skok. Ek was soos in, ek kan dit nie glo nie. Ek het 10 van hulle verkoop in een maand. Ek het 9000, toe het ek nou nog 'n klomp 300 en $100 produkte ook verkoop en my syfer was astronomies. Dis die grootste paycheck wat ek in my hele lewe nog gekry het in daai maand. Hoe het ek dit gedoen? Ek staan by die perdestalle elke dag en ek praat net oor hierdie produk. Dis al wat ek doen. So if I can do it, you can do it. Dan, hoe gaan dit vir jou voel om R40 000 'n maand te maak? Geen uitgawes nie. As jy die Digital Mastery program gebruik, kan jy dit regkry. Nou oor 12 maande sit jy dan met 'n R480 000 se wins. Daai besigheid gaan jou 11 600 kos een keer en dis die Digital Mastery program. By hom kry jy 3 inkomste strome, 129 e-learning lesse, jy gaan aanlyn bemarking bemeester, jy gaan 'n 6-syfer inkomste geheim daar kry wat skrik vir niks nie. En as jy net 4 van hulle verkoop, het jy $2400 profijt, jy het R40 000 vir die maand. As 'n side hustle, verstaan, as 'n ekstra inkomste. Jy werk nog steeds dalk van 8 tot 5 met jou ander salaris, maar nou kan jy weer jou familie bederf vir 'n lekker seevakansie. So hierdie ene is die Digital Mastery ene met 3 inkomste strome. Die 2 kleintjies is ingesluit by hom. Wat kan jy verkoop? Net die stelsel wat jy gekoop het. So jy koop die eerste keer jou stelsel sodat jy hom kan opstel, maar van daar af gaan nou vir jou wys dat jy nie weer 'n uitgawe nie. Nou wat as jy R20 000 'n maand kan verdien? Geen uitgawes nie. Oor 12 maande sit jy met R240 000 se wins en daai besigheidjie is goedkoop. Hy kos jou net R6500. Dit is die Passive Daily Pay Blueprint. Net R6500. So hoor net gou, jy spandeer R6500 een keer om jou besigheid op te stel en jy kan dit omdraai oor 12 maande in R240 000 se wins. Julle, dis amazing. En dit is die Passive Daily Pay Blueprint. Hier kry jy ingesluit 2 inkomste strome, 'n 108 e-learning lesse en jy kry die Daily Pay Blueprint plan. Daai hele plan wat Michelle O'Neil gebruik het, wat ek gebruik het, wat Adolf gebruik het om vir ons maandelikse geld in te bring, daai selfe plan is wat jy gaan gebruik. So as jy 4 kliënte het wat die $300 produk by jou koop, het jy $1200 profijt, dis R20 000 'n maand se inkomste. Maar hoor gou-gou hierso, as dit optel, dit eskaleer en jy het 8 kliënte, gaan jy R40 000 'n maand maak met hom. As jy 12 kliënte het, gaan jy R60 000 'n maand maak met hom. En jy kan. So hy is net so fantasties om vir jouself te kry. Nou die kleinste enetjie is die Launchpad. Met hom, as jy 4 kliënte het, gaan jy R7000 'n maand maak. Hy gaan jou net R3600 ongeveer kos in totale opstelkoste. Julle, dis so goedkoop. Dis so goedkoop en oor 12 maande het jy daai 3600 omgedraai in R84 000 se wins. En dis die kleintjie, dis die Launchpad. Nou is een inkomste stroom, dis 72 e-learning lesse. Jy gaan leer hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. Jy het lesse oor passiewe inkomste, community, resale rights, die winning mindset, daar is dit aan die regterkant, hoe om jou besigheid te lanseer. En as jy net 4 kliënte het, het jy R7000 'n maand se ekstra inkomste wat jy nie gehad het nie. Jy kan met enige een van hierdie programme begin, enige tyd. Dis fenomenaal, enige tyd. So die een wat jy koop, alles onder hom, onthou nou, is ingesluit. Kyk gou vir Marilou Meyering. Julle, ek is so opgewonde. Sy skryf hierso: "Hallo almal, ek wil graag my eerste sukses met julle deel. Ek het die 23ste November my pakket gekoop en toe begin wegspring. Voor einde November het ek twee $300 verkoop en die 5de Desember my eerste $900. Ek het groot verwagtinge en groot doelwitte vir die maand en beoog ten minste nog vier $900 voor ons met vakansie gaan die 26ste. Dankie aan almal op die groep wat sulke groot inspires is." So ek het nou intussen, daai is nou al 'n rukkie terug geskryf. So kom ons doen gou die wiskunde som. Sy het 'n $900 en sy het twee $300, is dit $1500. Dit is so oor die R40 000 wat sy al klaar gemaak het binne haar eerste 3 weke. Né? Nee? Dis amazing. Dis amazing. Nou as Marie-Lou dit kan doen, dan moet jy dit ook kan doen. So kan jy upgrade? Ek weet julle gaan vir my hierdie vraag vra. Kan jy met 'n kleiner program begin en later upgrade na 'n groter program toe? Ja, jy kan. Absoluut. So jy kan byvoorbeeld met die kleinste enetjie begin met die $100. Wanneer jy upgrade, gaan jy net die verskil inbetaal. Sê nou maar jy begin met die $100 nou en jy wil later upgrade, dan gaan jy net inbetaal. So as jy van die $100 af upgrade na die $600 toe, gaan jy net die verskil inbetaal wat $500 is. Jy gaan weer jou registrasiefooi betaal van 39, ek gaan nou vir jou wys, maar dit is so die moeite werd. En dan kan jy jou profijt gebruik om te upgrade. So daar is mense wat onder begin op die $100 en dan geld spaar en opkoop groter en hulle inkomste vergroot en hulle inkomstestrome later vermeerder. Dan is daar ook bemarkers wat dadelik inspring met die $900. Ek was een van hulle, maar die rede hoekom is ek was in sulke groot moeilikheid dat ek besluit het voor die biljoen opdaag by my, laat ek net eers gou-gou, ek het 'n geldjie gaan leen by FNB, dankie Vader, ek kon 'n lening kry, ek het die $900 program gekoop, ek het binne my eerste maand, net soos Marilou, het ek in my eerste maand my eerste geld teruggemaak, wat my program se kostes gedek het. Jy het geen maandelikse fooi nie, julle. Geen maandelikse fooi nie. Jy het net inkomste strome. Jy gebruik hierdie program elke maand gratis en is een van die baie redes hoekom ek so lief is vir hierdie program. Want dit plaas jou in 'n situasie waar jy geen risiko het nie. So jy het net een keer opstelkostes. Eerste ene, jy koop jou program. Tweede ene, jy registreer met $39 een keer op die Digital Growth Community vir Michelle hulle. So kom ons kyk gou-gou. As jy 'n bemarker is en jy verkoop 'n program aan iemand, vat jy mos nou 'n 100% profijt. Maar wat kry die skepper van die produk? En die skepper is Michelle O'Neil in Amerika wat die produk geskep het. En onthou, dis wêreldwyd 57,000 mense wat hierdie bemark wêreldwyd. So wat kry Michelle? Sy kry die $39. Maar jy vat die hele bedrag vir die produk. So wanneer 'n kliënt dan by jou koop, gaan hulle die program koop, hulle gaan hulle $39 registrasiefooi een keer betaal en dan gaan hulle 'n domein koop en die domein werk uit tussen 15 en 38. Wat is 'n domein? Dit is jou w.adres op GoDaddy. Ons gebruik GoDaddy op die internet om jou website te host. Dit is wat 'n domein is. Wat is jou risiko? Jy het net een keer opstelkostes. Met jou eerste sale, een kliënt, twee kliënte, maak jy klaar jou geld terug. Soos Marilou nou. So jy het nie, jy al stres wat jy het is net om een kliënt te kry. Een kliënt sit jou klaar in profit, sit jou klaar in profijt. Dis al wat jy moet doen. En jy gaan daai een kliënt kry, want daar's 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld en jy gaan leer hoe om dit te doen. So jy kan dit doen. Nou hier is nie 'n vinnige ryk word skema nie, soos Adolf nou gesê het, maar dis jou eie besigheid om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Kyk gou vir Felicia Desmore. Sy skryf $900 terwyl ons 'n familieete het. Ek het in Rein gewerk en gebid dat Abba Vader vir my 'n seil sal stuur, maar toe gaan ek aan met my dag en kuier saam met my moeder. Daai aand terwyl ons familieete het, toe kom die $900 seil deur. Ons dien 'n groot God terwyl sy tyd saam met haar familie spandeer, want jou outomatiese stelsel werk vir jou 24/7. Minder skuld, meer tyd saam met jou familie, vakansie, vrede en harmonie in plaas van stres. Dis wat hierdie is. So nou is my vraag aan jou, wat benodig ek om 'n legacy te bou vir my familie? Nou jy, soos ek gesê het, nou kan met enige program begin en jy kan altyd later upgrade na 'n groter program toe. Maak nie saak nie, hang af waar jy nou is. Maar my raad aan jou is, begin eerder met 'n kleiner program as om glad nie te begin nie, want nou is die regte tyd. So, as jy graag die $900 wil hê en jy is nie nou daar finansiëel nie, moenie vir jouself sê, okay, ek gaan nou vir 6 maande lank spaar en oor 6 maande koop ek die $900 program nie. Begin eerder nou met 'n kleiner enetjie. Begin nou al geld te maak. Verstaan? Elke bietjie wat inkom, elke 1700, elke 3000, 4000, 5000 is al klaar geld wat jy nie gehad het nie. So hoe vinniger jy aan die gang kom, hoe vinniger jy jou besigheid opstel en jou bemarking begin doen en leer om jou vaardigheidsvlakke op te tel, hoe gouer gaan jy by inkomste uitkom. So my raad aan jou is, begin vinniger. Dit is die beste tyd om nou te begin. Die beste. Hoekom? Jy kan nou oor die Desember vakansie gou opstel, jou kursus doen, en wanneer ons in Januarie wegtrek, wat gebeur? Jy's reg, want jy's gereed vir aksie. Want in Januarie gaan die skole oopmaak, mense gaan weer paniekbevange wees en baie mense gaan soek na 'n oplossing aanlyn om ekstra geld te maak en dan is jy gereed. Dan gaan jy hulle kan help om hulle besighede op te stel. So nou wil ek vir jou vra, boek vir jou 'n video call met jou bemarker vir jou eie unieke inkomsteplan. En die persoon wat jou vanaand uitgenooi het na hierdie webinar toe, is jou bemarker. En ek het vir jou goeie nuus. Jou bemarker gaan die pad saam met jou stap. So jy gaan nooit alleen wees nie. As jy vashak, kan jy hulle bel, WhatsApp, video call, hulle gaan die pad saam met jou stap. So jy het 'n hand wat jou vashou, dis jou bemarker, eerstens. Dan het jy die opleiding wat wêreldklas is. En dan is jy deel ook van die aanlyn klaskamer. Ons het 'n Afrikaanse ene waar jy vir hulle ook gaan vra as jy vashak, en daar gaan gewoonlik 5 of 10 mense jou antwoord elke keer met die beste raad. Hoekom? Hulle is klaar suksesvol. So al hierdie mense wat jy nou vanaand hier gesien het, Adolf is in die klaskamer, al hierdie mense, Marike, Marilou, hulle is almal in die klaskamer. So jy kan met hulle ook gaan chat in die klaskamer en vir hulle spesifiek ook gaan raad vra. So jy het 'n hele familie wat vir jou hierdeur gaan help. Jy gaan nooit alleen wees nie. So ons gaan vir jou boer daai wenstreep sleep. Want as ons nou al klaar daar is en ons weet hoe lyk dit in Kanaan, dan trek ons vir jou deur die Jordaanrivier binne in die land Kanaan in. Verstaan? So dis vir my so opwindend. Ek love it. Julle, ek love it. So boek daai video call of daai Wi-Fi call met jou bemarker en vra vir hulle jou laaste vraag. Ek het dalk nou vanaand nie al jou vrae geantwoord nie, maar vra vir hulle om gou-gou jou laaste vraag te antwoord. Nou, ek weet julle gaan vir my vra, wat van SARS? Wat van SARS? Hier is wat jy gaan doen. Jy gaan jou boekhouer bel en jy gaan met jou boekhouer hieroor praat. Want jy kan maksimum uitgawes aftrek van hierdie inkomste af, sodat jy minimum belasting kan betaal. Jy! Hoekom? Want jy gaan al jou persoonlike tools gebruik, jy gaan jou persoonlike spasie gebruik en jy kan 'n klomp kostes en uitgawes gaan aftrek van hierdie inkomste af, sodat jy minimum belasting kan betaal, en al die boekhouers weet. So gaan gesels met jou boekhouer en hulle gaan vir jou lei deur hierdie proses. En ek weet julle gaan ook vir my vra, hoe lank gaan die opleiding vat, Renet? So lank soos wat jy wil. Ja, daar's van die bemarkers wat binne 'n naweek deur al Michelle O'Neil se wêreldklas lesse gewerk het en gebel het op 'n Sondagmiddag, gesê het, ek is nou klaar. Toe sê ek die eerste keer, Nelis de Bruin was een van hulle, toe sê ek, Nelis, jy het gekroek. Dit kan nie wees nie. Toe sê ek, beloof, ek het al my lesse klaar gemaak. En dan is daar van ons, ek is 'n stadige enetjie, so ek het oor weke het ek elke aand 'n uur of 2 ure gedoen. Dit hang van jou af, maar jy kan dit doen in absoluut in jou eie tyd. Maar verander jou 2026. En jy kan nie in dieselfde baan bly nie. Nou ons het in Januarie, ek praat nou te vroeg daaroor, maar ons het in Januarie gaan ons die tweede week in Januarie, die 14de en die 15de Januarie, het ons so vir 2 dae gaan ons aanlyn klasse aanbied en die tema gaan wees breek daai baan waarin jy is. Baanbreker. Verstaan? So daai vorige baan, dis wat Adolf nou van gepraat het. Daai ons vorige omstandighede van kan nie die rekeninge betaal nie, kan nie my familie wegvat vir die naweek nie, kan nie 'n oordentlike seevakansie boek nie. Breek dit. Breek daai baan. Verander dit. Ons Afrikaanse groep is propvol baanbrekers. Ons het vir Marike Ellis in hierdie groep. Julle, haar storie is in ons aanlyn klaskamer. Marike Ellis is 'n baanbreker of note. Haar man was op die H2A program in Amerika. Sy het hierdie program gebruik, vasgetrap en gesê, ek soek my familie onder een dak en ek gaan fight vir dit. En sy het dit reg gekry om haar man terug te bring van Amerika af, want sy maak genoeg geld en sy het hom gehelp. Hy is hier in Suid-Afrika terug. Hy het ook sy eie besigheid begin. Dis baanbreker stuff, verstaan julle? Hier is Adolf se storie, hy wat besig is om skuld te delg. Ons het baanbrekers soos, ons het vir Karin Odendaal daar in ander kant Appington, Devon se kant toe, wat gesê het sy gaan die siklus breek in haar huis van tekorte en vir haar kinders leer, ons gaan nie arm wees nie, ons gaan nuwe tekkies koop, ons gaan al die sporte doen wat ons wil, daar's genoeg geld. So my uitdaging vir jou, en ek gaan dit die hele Desember sê, is dis tyd om daai baan te breek. Dis tyd om 'n nuwe baan te skep en 2026 in te gaan met 'n splinternuwe plan, en ons het daai plan vir jou. So dis hy julle, baie baie dankie vir hierdie lekker tyd wat ons saam met julle kon spandeer. Adolf, nogmaals dankie vir jou as jy nog hierso is. Jy het so mooi vir ons verduidelik vanaand en ek hoop dat ek vir julle binnekort gaan sien in die online space en dat ek gaan ook lees in die klaskamer van julle wat daai eerste 600 of 300 sale gehad het of dalk 'n $900 sale gehad het. Ek hoop ek sien vir julle daar en as ons kan, dan kan julle ook. En onthou die laaste ding. Die deurbraak is ons hemelse Vader. So my raad aan jou vanaand, voordat jy gaan slaap, gaan in gebed. Gaan vra vir Vader, Vader, is hierdie wat ek moet doen? Vra vir hom vir bevestiging, want as hy vir jou ja sê vir hierdie, He's the waymaker, miracle worker and promise keeper. So as Vader vir jou ja sê vir hierdie, weet jy wat gaan hy doen? Hy sal vir jou voorsien om jou besigheid te kan opstel en hy sal jou help om sukses te bereik en dan weet jy dat jou sales gaan inkom, want Vader gaan nie terug op sy woord nie. As hy vir jou sê hy bring vir jou finansiële deurbraak, kan jy maar weet dit gaan kom. So dan staan jy in geloof, jy gebruik die program en jy gee jou beste en dan sal jy sien jy sal sukses bereik. Saam met hom is ons tot alles in staat. Sonder hom gaan ons misluk, want dit is wat Filippense 4 vers 13 sê. Ek is tot alles in staat deur Christus Jesus wat my krag gee. Maar as jy dit nou omdraai, dan sê dit ek is tot niks in staat sonder Christus Jesus wat my krag gee nie. So my raad aan jou is, gaan nou oor in gebed, gaan bid in die volgende 1 of 2 of 3 dae, gaan vra vir Vader en tackle hierdie geleentheid en laat hy vir jou 'n weg oopmaak. Dankie julle, baie baie dankie vir julle tyd. Mag julle 'n heerlike, geseënde aand hê en baie lekker slaap en laastens nogmaals dankie dat julle saam kom kuier het vanaand.